Hallo maatjies, baie welkom. Dis tyd vir ons volgende lesie. Vandag is ons by les 7 van die derde kwartaal. En die titel van ons les is Swaar genoeg om te dryf. Ons geheetekstvers kom uit Matteus 7 vers 7 en dit sê: Vra en dit sal vir jou gegee word. Soek en jy sal vind. Die boodskap is dat God omgee vir al my probleme. Pedro het 'n nuwe sakrekenaar nodig gehad om van sy wiskunde huiswerk te voltooi. Maar hy het nie een gehad nie. Eendag het Jose syne vir hom geleen. Toe Pedro by die huis kom na skool, het hy sy rugsak oopgemaak. Hy het sy wiskunde huiswerk uitgehaal en gesoek vir Jose se sakrekenaar. Maar dit was weg. Hy het al sy maatjies gebel, maar niemand het geweet waar dit was nie. Wat 'n probleem. Wat gaan hy vir Jose sê? Daar was 'n jong man in ons Bybelstorie vandag wat ook iets verloor het wat hy geleen het en hy was baie bekommerd. Eendag was daar van die jong manne wat studeer het by die spesiale skool van die profete wat gehoor het dat Elisa vir hulle gaan kom kuier. Dit was sommer goeie nuus. Hulle was so bly daaroor. Hulle kon Elisa enigiets vertel en hy het altyd graag geluister. Die jong manne het geweet dat die gebou waar hulle gebly het was eintlik te klein en hulle wou graag 'n groter een bou. Hulle het dit bespreek met Elisa. Hy het ingestem en hulle het besluit om 'n groter gebou op te rig. Hulle het 'n spesiale dag eenkant gesit om na die bank van die Jordaanrivier te gaan. Daar sou hulle bome gaan afsny om nuwe hout te kry vir hulle skool. Elisa het ingestem om saam met hulle te gaan. Een van die jong manne het nie sy eie byl gehad nie en hy moes een leen. Hy wou help om hierdie nuwe skoolgebou te bou. Hy was so bly om by die groep aan te sluit toe hy die geleende byl gaan haal het. Party mans was besig om bome af te kap, ander was besig om die bome in sulke lang stukke in te sny. Profeet Elisa het reg daar saam met hulle gewerk. Soos het hulle gewerk het, het hulle gepraat van God se liefde en sy omgee vir hulle. Toe het iets vreeslik gebeur. Toe die jong man met die geleende byl nog die byl so swaai om aan die boom te kap, het die kop van die byl deur die lug getrek. Dit het losgekom en in die rivier geland. Ag nee! Het die man uitgeroep. Hierdie byl was geleen en ek het nie geld om dit terug te betaal nie. Sy vriende het aangehardloop gekom. Party het in die donker water probeer rondsoek, maar niemand kon die kop van die byl sien nie. Elisa het ook gekyk in die water, maar hy kon dit ook nie sien nie. Waar het dit in die water geval? Het Elisa gevra. Al wat die jong man kon doen, was wys. Toe Elisa sien waar die byl se kop in die water geval het, het hy 'n klein stokkie gevat en dit in die water gegooi. Die stokkie het in die water gespat. Oomblikke later is die studente almal verbaas. Hulle kan nie glo wat hulle sien nie. Die byl se kop was stadig besig om van die bodem van die rivier tot bo op die water te kom. En dit het gedryf. Hulle het gesnak na hulle asem. Hulle kon nie glo wat hulle sien nie. Die een wat die mees verbaas was, was 'n jong man wat die byl se kop verloor het in die eerste plek. Net oomblikke voor dit het hy gedink dat sy lewe was heeltemal verby. Maar nou het God hierdie man se ongeluk in 'n wonderwerk verander. Hy het 'n gewone werkstak gevat en dit in 'n dag omskep wat hulle vir altyd sou onthou. Die mooie jong man het terug na die skool toe gestap daai aand en hy het met Elisa gepraat oor wat gebeur het. Hulle het nou meer as ooit geweet dat die Here regtig omgegee het vir alles wat hulle doen en dat hy ook omgegee het oor hulle uitdagings en probleme. Daar was geen probleem te groot of te klein om na die Here toe te vat.